Goeiemôre, tyd vir lig op lig, 'n program wat sy naam beteken dat ons die lig van die skrif op die lig verkondig. Nou gedeelte uit die Nuwe Testament, Handelinge hoofstuk 10, die opskrif Petrus en Cornelius. Handelinge hoofstuk 10 vanaf vers 1. In Caesarea was daar 'n man met die naam Cornelius, 'n kaptein in die Italiaanse regiment. Hy was 'n godsdienstig en godvreesend. Hy en sy hele huisgesin. Hy het baie gedoen om die armes onder die Joodse volk te help en het gereeld tot God gebid. Een middag teen 3:00 het hy 'n duidelike gesig, 'n engel van God na hom toe sien kom, hom roep, Cornelius. Cornelius het hom verskrik aangekyk en gevra, "Wat is dit, meneer?" Die engel sê toe vir hom, "God het gelet op jou gebede en op wat jy vir die armes doen en hy het aan jou gedink. Stuur nou dadelik mense na Joppe toe en laat daar 'n sekere man, Simon, haal, wat ook Petrus genoem word. Hy is tuis by 'n ander Simon, die leerlooier wat by die see woon." Nadat die engel met hom gepraat het en weggegaan het, het Cornelius 2 van sy huisbedienis en 1 van sy leiwagte, 'n godsdienstige soldaat, geroep. Hy het hulle toe alles vertel en hulle na Joppe toe gestuur. Die volgende dag teen 12:00 die middag, toe hulle op hulle reis al naby die dorp was, het Petrus opgegaan na die dakstoep van die huis om te bid. Hy het later honger geword en hy wou iets hê om te eet. Terwyl die mense ete klaargemaak het, het hy in die geestesvervoering geraak. Hy het die hemel oop gesien en iets soos 'n groot doek wat in sy 4 punte neergelaat word, sien afkom grond toe. Daarin was van al die 4-voetige en die kruipende diere van die aarde en al die wilde voëls. Hy hoor toe 'n stem vir hom sê, "Kom Petrus, slag en eet." Maar Petrus sê, "Nooit nie, Here, ek het nog nooit eers geëet wat onheilig of onrein is nie." Hy hoor toe die stem weer, die tweede keer wat vir hom sê, "Wat God rein verklaar het, mag jy nie onrein ag nie." Dit het 3 keer gebeur en daarna is die doek weer in die hemel opgetrek. Terwyl Petrus nog wonder oor die betekenis van die gesig wat hy gesien het, kom die mans wat deur Cornelius gestuur is, by die voordeur aan. Hulle was op soek na die huis van Simon en doen toe navraag of Simon, wat ook Petrus genoem word, daar tuis is. Terwyl Petrus nog nadink oor die gesig, sê die Gees vir hom, "Daar's 3 mans wat jou soek. Kom, gaan ondertoe en moenie aarzel nie om saam met hulle te gaan nie, want ek het hulle gestuur." Petrus het toe ondertoe gegaan en vir die mans gaan sê, "Hier is ek, dit is my wat julle soek. Waarom is julle hier?" Hulle antwoord, "Kaptein Cornelius, 'n opregte en godvreesende man vir wie die Jood volk hoë agting het 'n openbaring deur die heilige engel gekry dat hy u na sy huis toe moet laat kom om te hoor wat u te sê het." Petrus nooi toe hulle in en gee vir hulle huisvesting. Die volgende dag het hy en 'n paar van die gelowiges in Joppe saam met hulle gegaan en 'n dag later in Caesarea aangekom. Cornelius het hulle al verwag en het familie en huisvriende reeds bymekaar geroep. Toe Petrus daar kom, het Cornelius hom tegemoet gegaan en eerbiedig voor hom gekniel. Maar Petrus het hom laat opstaan en gesê, "Staan op, ek is ook man is net self 'n mens soos jy." Terwyl Petrus met Cornelius praat, gaan hy die huis binne waar hy baie mense bymekaar aantref en hy sê vir hulle, "Julle weet dat die Jood nie met iemand van 'n ander volk mag omgaan of by hom in die huis mag kom nie. Maar God het vir my gewys dat ek geen mens as onheilig of onrein mag beskou nie.
Daarom het ek sonder om te stribbel na julle toe gekom toe julle my laat haal het. Sê nou vir my, waarom het julle my laat haal? Cornelius antwoord: 4 dae gelede so teen 3 die middag was ek by my huis besig om te bid. Daar staan skielik 'n man met blinkklere voor my en hy sê: Cornelius, God het jou gebed verhoor en gelet op wat jy vir die armes doen. Stuur iemand na Joppe toe en laat haal vir Simon, wat ook Petrus genoem word. Hy is tuis by 'n ander Simon, 'n leerlooier, wat by die see woon. Ek het dadelik mense na u toe gestuur, en u was so goed om te kom. Ons is nou almal hier in teenwoordigheid van God om te hoor wat die Here aan u opgedra het. Handelinge hoofstuk 10 vanaf vers 1 tot 33. 'n Aangrypende gedeelte wat die Here met Cornelius en met Petrus praat en hulle gesig laat sien, dat hulle duidelik kan sien, weet en hoor wat die boodskap is. Baie keer praat die Here met my en met jou, partykeer op minder aangrypende maniere, partykeer op meer, en tog wil ons nog altyd iets anders of beter of mooier of groter hê voordat ons dit sal glo. Of as dit groot en wonderlik is, wil ons sê, ja, maar dit moet in die kleine gebeur, dan sal ek daarop reageer. Welke wyse ook, kom ons luister vandag, môre en elke dag in die stem van die Here, die inspraak van die Here, en hoe hy dit vir ons gaan gee. Mag jy nooit moeg word om die regte ding te doen, dag na dag. En daarom mag die genade van die Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees met elkeen van julle wees en bly tot in ewigheid. Amen.